Vertel ons van jou travel. Ons het die mees amazingste tyd in ons kom gehad. En ons het alles gedoen. Lantau Island, die Big Buddha, die nachtlewe, die Temple Street Market, Mongkok, Victoria Peak, Victoria Hawe op die Star Ferry. En ons het geloop na die Saiwan Village toe en ons is nou hier op een secluded strand. En jy kan hier uitkom met die kar nie. Jy moet loop. Asse, lekker.